Goeiedag en welkom by vandag se videoles nog steeds in Euklidiese meetkunde. Vandag gaan ons kyk na die oplos van meetkundige probleme met behulp van abstrakte meetkunde bewyse. Daar is 'n paar basiese algebraïese beginsels wanneer ons begin gebruik maak van abstrakte wyses. So abstrakt sê, dis iets wat vir jou voel dit moet al verkeerd lyk en is so bietjie buite die boks denke wat jy nodig het om te sien hoe dit eintlik op die ou end gaan werk. So die eerste basiese algebraïese beginsel wat ons kry, is dat as A gelyk is aan B en terselfdertyd is B gelyk aan C, dan is A ook gelyk aan C. So dis 'n afleiding wat jy maak. 'n Tweede algebraïese beginsel wat ons kry, as A is gelyk aan X en B is gelyk aan Y, dan is A plus B gelyk aan X plus Y. Of jy kon net sowel gesê het, A minus B is dan gelyk aan X minus Y. 'n Derde beginsel, as A plus B gelyk is aan X en jou A plus C is gelyk aan X, dan gaan dit mos nou beteken dat B ook gelyk is aan C. Laaste ene waarna ons kyk, as A plus X gelyk is aan B plus Y en A is gelyk aan B, dan gaan dit beteken dat X gelyk aan Y moet wees. 'n Paar ander wenke waarna jy kan kyk. As daar vir jou gevra word bewys dat twee lyne gelyk is, moet jy vir jouself die vraag vra, is hierdie twee lyne dalk deel van 'n driehoek? Want dan kan jy bewys dat die twee basishoeke gelyk is en dan gaan jou rede wees sye teenoor gelyke hoeke, want onthou jy wil bewys dat die sye gelyk is. 'n Volgende een, as daar vir jou gevra word bewys dat twee lyne ewewydig is, dan soek jy vir daai verwisselende hoeke, ko-binnehoeke of selfs ooreenkomstige hoeke. As jy moet bewys dat 'n lyn 'n hoek halveer, dan soek jy vir daai stellings wat te maak het met gelyke koorde, gelyke hoeke. Onthou die gebruik van die buitehoek van 'n driehoek. So die buitehoek van 'n driehoek is gelyk aan die som van die twee teenoorstaande binnehoeke en dit kom veral nogal voor wanneer daai som of selfs wanneer die verskil van twee hoeke gelyk moet wees aan 'n derde hoek. Gaan kyk gerus deur die voorbeelde voor jy jou huiswerk doen. Lekker werk!